Ons het die laaste paar weke het ons met die Heilige Gees gepraat, die dooping van die Heilige Gees, en so met vaste en gebede eintlik ingemeng, want dit is eintlik 'n integrale deel. Dis waar alles begin, is by gebed, want gebed is ons kommunikasielyn met God. En as daar nie gebed is nie, dan is daar nie kommunikasie na God toe nie. En gebed, 'n gebedslewe bewys ook dat jy jou in regstanding is vir God. Want as jy nie 'n gebedslewe het nie, dan beteken dit dat jy nie God se lewe in jou, want dit is hoe God werk. God bid deur sy Heilige Gees. Hy sê wanneer julle nie weet wat om te bid nie, dan kom die Heilige Gees en my Heilige Gees bid deur julle, want dit is net die Gees wat God se hart ken. So, as ons nie 'n gebedslewe het nie, dan bid die Gees nie deur ons nie, en met ander woorde dan praat ons ook nie met die Vader nie. So, die duiwel sal ons almal probeer kry by biddeloosheid. Hy sal jou probeer kry om die Bybel te lees vir ure, maar hy sal jou kry dat jy nie bid nie. En tog, as jy die Bybel gelees het, dan voel jy, jou gewete is gesis, want jy het daarom 'n tyd in die woord spandeer, en dit is nie die Heilige Gees se wil vir ons nie. Dit is 'n deel daarvan, is Bybelstudie, en om die woord te lees, en die woord moet gestalte in ons kry. Maar as ons die woord lees sonder gebed, dan kan dit nie gestalte kry nie, want dit is gebed wat die woord lewendig maak. Okay, so alles moet in gebed gedoop word. Elke woord wat ons lees, dit moet in gebed gedoop word. En daarom sê Petrus vir ons baie mooi, laat julle woorde wees asof gebede na God toe. Met ander woorde, elke ding wat ons sê moet eers in gebed gedoop word en dan gespreek word. So met ander woorde, voor ons voor 'n mens wil gaan staan, moet ons eers voor God staan en ons woorde in gebed doop, dan kan ons voor 'n mens kom staan, want dan is dit nie die mens tot die mens nie, maar dan is dit God wat met die mens spreek. So, dit is die doel van God deur sy gebede. Maar ek wil net vanmôre, die Here het so met my gepraat oor Jakob. En wat ek eintlik wil bybring vanmôre is 'n tweede ontmoeting met God. Ons almal het 'n eerste ontmoeting gehad. As ons dink aan die disippels, toe die Here Jesus opstaan op daardie Sondagmôre, die eerste dag van die week, opstaan en hy verskyn aan sy disippels. En terwyl hy met hulle besig is en sê vrede aan julle en almal, en terwyl hy daar staan, sê die Bybel, en hy blaas oor hulle, en hy sê ontvang my Heilige Gees. Toe vind die wedergeboorte eers vir die eerste keer plaas in daardie disippels se lewe. En dis waar hulle dit ontvang het, toe hy die Gees oor hulle blaas. En daarna sê hy hulle gaan wag in die bokkamer, totdat julle aangedoen word met Gees in die hoogte, met krag in die hoogte. Met ander woorde, 'n tweede indoping, kan ek dit maar so sê, vanmôre. En ek lees so 'n stuk oor Jakob gister, en terwyl ek so met Jakob besig is, toe kom ek agter, maar wie die Jakob het ook, en as 'n mens dan Jakob so voorbeeld vat, en jy gaan na al die ander ouens toe wat in die Bybel is, wat regtig waar die Here gedien het, dan kom jy agter, maar hierdie ouens het almal 'n tweede ondervinding met God gehad. Dit was nie net 'n eenmalige ondervinding nie, daar was 'n tweede groot ondervinding in hulle lewe. En dit het so met my begin praat, en ek het gaan soek vir al die betekenisse van die woorde, en die betekenisse daarvan, en ek sien vir Jakob, en Jakob is hier die kleinseun van Abraham. En so hier is 'n nuwe geslag. Die Here is besig met Jakob, en hy is besig om Jakob by die punt te bring, en die doel waarvoor hy Jakob geskaap het. En dit was uiteindelik om Jakob sy naam te kan verander na Israel toe, wat ons vandag ken as Israel, want hy was die vader van die 12 stamme van Israel, wat sou kom. So met ander woorde, Jakob het geen benul gehad dat hy eendag Israel gaan wees nie. Jakob het net hierdie een ding in sy lewe gehad, alles moes sy wil, alles moes op sy manier gaan. En ek kyk so deur dit, en ek wil net vir julle skrifgie lees. Dit staan daar in Genesis 28, en ons lees daar by, ons begin soms so by vers 9. Het Esau na Ismael gegaan,
Nou, ek het vir die boekie van laasweek, as jy agterin gaan lees het, dan sal jy sien, ek het huiswerk gaan doen, ek het gaan opsoek oor die Edomite, want die Edomite het almal uit Esau gekom, en dis die ouens wat vandag Israel soveel moeilikheid gee. Maar kyk net die, hy sê in Esau, en toe Esau sien vers 8, dat die dogters van Kanaan sleg was in die oë van sy vader Isak, het Esau na Ismael gegaan, en Mahalat, die dogter van Ismael, die seun van Abraham, die dogter van Nebajot, by sy vroue vir hom as 'n vrou geneem. So hier is ook 'n voorbeeld van hoe die Arabiere, die Edomite, die Filistyne, wat ons in laasweek se boekie in die agterkant gemeng het, en 'n nasie van Ismaeliete geword het oor hierdie aarde, en dit is op die oomblik besig ook om in Israel so te gebeur. Ons het laasweek na die Psalm gekyk, wat die Here vir ons verduidelik het in die Psalm, hoe hierdie ding ook gewerk het. En hoe hulle gemeng geword het, en God het gesê dat hy Amalek gaan uitwis. Amalek was die Amalekiete, en dit was die kleinseun van Esau, waar Amalek vandaan gekom het, en hy het gesê, 'n belofte aan Joshua gemaak, en hy het gesê, ek gaan verseker Amalek uitwis, dat daar geen Amalekiet op hierdie aarde sal wees nie. En as ons kyk vandag, dan sien ons die Amalekiete is nog almal daar, maar die belofte van God staan nog steeds, en ek glo dat dit nou in hierdie laaste dae in vervulling gaan kom. So ek kan maar weet, wat in die einde gaan gebeur, is dat die Amalekiete, God gaan hulle uitroei. En omdat die Amalekiete geïngemeng was met die Ismaeliete, kan jy sien, wat is besig om te gebeur in die Midde-Ooste, en in die Gaza-strook veral. Ek het daar weer in die boekie geskryf laasweek, so ek gaan nou nie nou weer daaroor praat nie, maar kom ons kyk nou net bietjie verder. En vers 10 sê, en Jakob het uit Berseba vertrek en na Haran gegaan. Daarom kom hy by 'n plek waar hy die nag oorgebly het, want die son was al onder. Ek wil hê jy moet dit in die agterkop sit, want dit is baie belangrik vir die eerste deel waaroor ons gaan praat vanmôre. Hy sê toe hy by Bethel kom, was die son al onder. Kyk, dis die eerste ontmoeting, gaan ons nou sien wat Jakob met God gehad het. Onthou, in daardie dae, hier is Jakob. Jakob het nou en Esau, hulle was 'n tweeling, een het aan die voet vashou en omgeruil en al hierdie, en Jakob is laat tweede gebore, Esau het die eerstgeboorte reg ontvang. Esau was 'n vegter, en hy het in die veld en het teruggekom, en hy was honger, en Jakob het lensies opgehad, en dit is 'n hele verhaal, wat lei na al hierdie goed, en op daai manier verruil Esau sy eerstgeboorte reg vir 'n potjie lensies op, en daar ontvang Jakob hierdie eerstgeboorte reg. Maar tog, toe Isak baie oud raak, en hy's blind en hy kan nie meer mooi sien nie, toe weet Jakob, maar hy het hierdie eerstgeboorte reg regverdiglik ontvang. Maar kyk, Esau gaan en hy wil nog steeds die eerstgeboorte reg seën by sy pa kry. En sy pa sê, maar gaan haal vir ons 'n wild dingetjie, want hy's 'n ou wat in die bos tussen diere, en hy skiet hulle, en hy's 'n jagter. En terwyl hy weg is, besluit Isak se vrou, maar sy gaan dit nie toelaat nie. Jakob het regverdiglik die eerste reg. En sy gaan en sy sê vir my, kameeldraad, en al hierdie ding wat hy moet aantrek. Nou wil ek net vir julle sê, Esau beteken rooi grond, maar eintlik beteken dit bedek met hare. So met ander woorde, Esau se naam beteken 'n bedekking onder hare, wat klaar nie 'n goeie teken is nie. So, hy gaan en hy bedek hom met die hare, en hy gaan. Nou wil ek sê, ek wil nou hier begin met Jakob, sodat u kan sien wie Jakob regtig was, en waarna God toe met hom moes gewerk het. So Jakob is hier, en hy kom in by Isak, en Isak vra vir hom, is dit Esau? En hy sê, ja, dit is Esau. So hier lieg Jakob, hy verander sy naam van Jakob na Esau, 'n ding wat met hare bedek is. Nou wil ek net vir julle, dat julle dit net verstaan, soos die Here dit nou vir my gewys het, en hier begin Jakob se pad, want van hier af moes hy vlug. En Jakob bewys homself
dat hy gelieg het, dat hy alles in sy vermoë gedoen het om hierdie eerste reg te kry, en dit nie in die hande van die Here gelaat het nie, en al hierdie goed, is alles uit sy eie, op sy eie manier, begin hy hier, deur sy vleeslike lewe. Ok, van daar af moet hy vlug, nou vlug hy, en hy gaan eintlik en hy gaan soek na 'n vrou, want hy het gehoor sy ma sê hy moet daar aan toe gaan, en daar sal hy 'n goeie vrou kry, en so Jakob is nou op hierdie pad. So op pad nou as 'n vlugteling, want sy broer wil hom doodmaak omdat hy die eerstgeboorte reg gekry het, Esau, want toe hy terugkom, die sien hy die eerstgeboorte reg geslaaf weggegee. So Jakob is 'n vlugteling. En hier kom hy by Bethel. En hy slaap daardie aand by Bethel. En terwyl hy daar slaap, op 'n klip, gee die Here vir hom 'n droom. En God verskyn aan Jakob. Nou ek wil hê jy moet dit mooi verstaan. Hier is hierdie man. En hy is die Engelse Bybel sê 'n deceiver. Met ander woorde, hy is 'n verleier. Hy probeer alles volgens sy guns en op sy manier, en hy bedrieg mense. So hy's 'n bedrieger. Jakob is 'n bedrieger. En terwyl Jakob hier op die klip slaap, dis net hoe wonderlik God is, verskyn die Here aan hom in hierdie droom. En hy gee vir hom 'n droom, en hy wys vir Jakob in hierdie droom, terwyl hy daar slaap, sien hy 'n leer, en die leer gaan van die aarde af tot in die hemel, en hy sien die engele op en af klim teen hierdie leer. En terwyl Jakob so kyk na hierdie leer en hierdie goed, skrik hy wakker, en hy besef, en hy sê, maar hierdie is die poort van die hemel, waar ek nou was, in hierdie nag, in hierdie droom. Wat Jakob nie besef het nie, dit was 'n profesie van God aan hom, vir die toekoms wat nog sou kom, maar Jakob was te vleeslik om dit te verstaan. Daar was beloftes wat die Here aan hom gemaak het, wat Jakob ook nie verstaan het nie, want Jakob was net agter sy vleeslike begeertes aan. Eerste plek waar Jakob 'n vrou het, en in die tweede plek waar hy soveel geld maak, en materiële goed bymekaar maak as wat hy kon. En hy sou alles doen, op enige manier sou hy dit doen, mense bedrieg om daardie sy aardse droom bewaarheid te maak. So, terwyl hy hier met die eerste ontmoeting met God is hy nog so vermetel op, en hy sê hierdie woorde, hy sê vir die Here, hy sê, Here, as U my veilig terugbring na hierdie plek toe, saam met my gaan, na hierdie land Haran toe, en U bring my veilig terug na my eie land toe, dan sal ek 'n tiende van alles wat ek bymekaar gemaak het, kyk waar is sy gedagte is oor materiële goed, alles wat 'n tiende van alles wat ek bymekaar gemaak het, sal ek vir U gee, by die terugkom. So hier is sy eerste ontmoeting. Nou dis die eerste ontmoeting, sal ek vanmôre vir u sê, dis waar ons almal eendag uitgekom het, en dit is eintlik maar by die kerk. Want 'n kerkmens het na jou toe gekom, en hy het vir jou oor die evangelie gepraat, op daai manier het jy jou hart vir die Here gegee, en op daai manier het jy in een of ander kerk beland, wat later 'n sisteem was, en so, en baie mense sit vandag nog steeds in daardie kerk. Maar vir die Here is dit nie genoeg nie. Want God wil nie hê dat jy in 'n kerk moet bly, jou gewete sis. God wil hê dat ons sensitief moet wees in ons gewete, in 'n verhouding met hom. So, mense sit vandag in kerk, hulle gaan sonnaarmôre diens toe, en dan gaan hulle na diens huis toe, en hulle voel tevrede, want hulle was ten minste in die kerk. En as kerk gaan vir jou daaroor gegaan het, om jou gewete te sis, broer en suster, dan is daar geen verskil vanmôre tussen ons en Jakob nie. Want ons dink ons kan God bedrieg daardeur, maar God is die kenner van die hart, en die niere, en die toetser daarvan, en hy kyk baie dieper daarin, want hy wil hê dat jy nie dit vir hom moet doen, as 'n guns wat jy hom bewys nie, hy wil hê daar moet 'n verandering in jou en my lewe kom, en daardie verandering is, as die kerk platval en as nie meer 'n kerk nie, dan is jy die kerk, jy is die tempel waarin God wil woon. Okay? Dit is wat God uiteindelik uit almal van ons wil hê, en daarom moet dit ons by 'n tweede ontmoeting bring. Die tweede ontmoeting is gewoonlik wanneer ek en u op ons laagste is. Die kerk kan nou niks meer van my doen nie. Hulle sê, nee, maar jy moet net bid en jy moet maar net glo. Maar die verhouding na die Vader toe, dis eintlik wat moet nou gebeur. En dis die breking van hierdie dop wat hier staan. En as hy nie breek nie,
dan kan daar niks gebeur nie. Want Christus sê, julle is nou saam met my gekruisig, Romeine 6 vers 6. Saam met my gekruisig, julle lewe nie meer nie, maar Christus leef nou in julle. Om by daai tweede breking uit te kom. Jakob het 20 jaar na Laban toe gegaan. Hy het eers 7 jaar gewerk vir die eerste vrou, toe kry hy haar nie, want Laban was net so bedrieger soos Jakob, en hy het hom bedrieg en 'n ander vrou in sy tent gesit, wat die ander suster was, wat sy naam Lea was, en Lea beteken skeel oog. So, met ander woorde, ek kan imagine hoe Jakob moes gevoel het aan môre, toe hy sy oog oopmaak, en hier skyn die son in die tent in, en hy sien, maar dis die skeeloog sussie wat saam met hom, en nou moet hy saam met hierdie skeeloog sussie bly, want toe moes hy nog verder werk, vir die ander ene, wat hy regtig eintlik wou gehad het, kan jy verstaan, so, Jakob is hier presies die persoon wat hy was, dit wat hy gesaai het, is presies elke ding wat hy gemaai het. En ek wil jy dit sien, want ek en jy het baie saad in die grond gesit deur ons lewe en ons tyd. Het ons saad in die grond gesit en vandag staan ons daar voor 'n oes en hierdie oes lyk soos 'n misoes en daar is niks wat ek eintlik uit hierdie ding uit nie. Dis net sonde, ergernis, dis 'n vleeslike lewe wat ek mee besig is en ek is ongelukkig. My goed wil nie regkom nie, die Here wil my nie help nie en al hierdie dinge. En weet jy wat? Ons staan presies daar by dit wat ons gesaai het en dit gaan ons maai. Want God het 'n wet en daardie wet is, as ek 'n mieliepunt in die grond insit, dan sal ek definitief 'n mielie oes. Ek gaan nie 'n boontjie oes of enigiets anders nie. Whatever ek deur my lewe gedoen het, aan ander mense, hulle bedrieg het op een of ander manier, te nagekom het, gelieg het, al hierdie dinge is saad wat in die grond ingesit word, en een of ander tyd kom daardie oes terug, geliefdes. En dan as daardie oes terugkom, is vir my die snaakste, dat alle mense God bevraagteken. En sê, maar hoekom gaan dit so met my? Ek gaan tog kerk toe, en ek gaan tog hierdie. Ek wil vir julle sê, as God jou nie by daai tweede breking in jou lewe uitbring nie, sodat die eerste ene verby kan gaan en jy kan sien, maar die eerste ene was maar net om my by die kerk te kry, om my te leer van God, maar ek het 'n verantwoordelikheid om self my verhouding met God te bou, in 'n binnekamer lewe, Bybelstudie, gebed, vaste, gebede, kan jy verstaan? As ek nie verby beweeg nie, dan kan ek nie by die tweede punt kom nie, en dan bring God jou by daardie tweede punt. Ek wil hier kyk daar, ek het hier mooi geskryf, gaan by bladsy 1. By Bethel skryf die Heilige Gees vir ons in die Bybel en hy sê die son was al klaar onder. Nou dit is 'n simboliese betekenis vir Jakob gewees om vir hom te sê, toe hy daar kom met sy eerste ontmoeting met God, het die son vir hom onder gegaan. En nou loop God met hom vir 20 jaar en God probeer in Jakob se lewe inwerk. God probeer op allerlei maniere met Jakob praat, maar Jakob verander nie sy weë nie. God verskyn in 'n droom, die Here wys hom, hy moet die stokkies omdraai en die wat kolletjies het moet hy voor die skape sit, en so wat Laban is besig om hom in te doen op elke manier. En hier wys die Here vir Jakob wat hy moet doen om geseën te bly. Want daar is 'n profesie oor Jakob se lewe. Maar Jakob het sy eie plan en sy eie manier en sy eie doen en late. Jy kan onthou, toe Jakob besluit, maar nou gaan hy vlug hier van Laban af. En hy vat al hierdie goeders en nou weet hy het vir Laban geken, het geweet Laban gaan hom nie los nie, Laban gaan agter hom aankom. Maar die dogters waarmee Jakob getrou het, hulle was afgode dienaars. Hulle het afgode aanbid. Jakob het hulle niks vertel van die God van hom, wat hy van 'n ontmoeting mee gehad het nie. Hy het niks vertel van die belofte, dat hy met God gemaak het, as God hom gaan terugbring en hom gaan seën, sal hy God 'n tiende gee nie. Kyk net hierdie, hy het doodstil gebly in al die jare met hierdie vrouens, hy het nooit met hulle oor God gepraat nie. Hulle steel die pa se afgode, en hulle steek dit weg in die saalsakke en hulle vlug. En langs die pad kom Laban en hy haal hulle in. En nou soek hy die afgode, want hy soek 'n rede om Jakob dood te maak, omdat hy sy afgode gesteel het. En die Bybel sê, die een dogter gaan en sy gaan sit bo op hierdie goed, en sy sit dit onder haar, en sy sê, maar dit is daai tyd van die maand.
So die pa gaan nou nie daar soek vir afgode waar sy nou sit nie, want as hy aan haar sou raak, sou hy mos nou onrein wees. So, hier gaan hy en hy los hulle en hy gaan weg van hulle af. Maar weet wat met die wonderlikste is? Die Here, weet jy, God los jou net nie. En terwyl hy saam met hierdie vroue trek, kom Jakob by 'n punt. Ek dink is by Mamre, en hy sê vir hulle, al die goud, al die silwer, al die afgode, begrawe dit hier onder die terpentynboom. En kom ons gaan aanbid. Ek weet hoe wonderlik is dit. Jakob besef, baie is in die moeilikheid. Hy gaan nou naby, sy broer Esau, Laban is agter, Esau is voor, en Esau het gesweer, hy gaan hom doodmaak. So, Jakob het geweet hier in sy benoudste posisie van sy lewe, maar daar's net een wat hom nou kan help, en dis God. Dis te snaaks, hoe ons altyd sal weghardloop van die Here af, en altyd ons eie ding doen, en dan kom daar 'n tyd in ons lewe, van pyn en lyding en storms en dinge in ons lewe, en dan wil ons God verwerp en God die skuld gee, maar dis nie God wat die skuld moet kry nie, dis ek en u wat ons lewe so geleef het, God het met ons gepraat, ons het saad in die grond gesit, en dan moet ons daardie oes kry, en wanneer ons daardie oes kry, dan is ons ontevrede met die Here. Maar kyk wat doen die Here met Jakob, hy kom daar en hy sê begrawe, haal al die goud, al die silwer af, ons gaan nou na God toe, want hy weet daar's net een God, dis Jakob. Nou gaan Jakob, en hy kom by die tweede plek, Pnuel. En hierdie tweede plek, as ons kyk, wat beteken die eerste ene? Hy sê, bladsy 3 is, 2 of 3 waar is ons nou? Bethel beteken, huis van God. Dis waar hy eerste uitkom, by die kerk. Nou kyk mooi, nou gaan hy verder, in Genesis 32, kom hy by Pnuel uit, en Pnuel beteken, die aangesig van God. Dit is wonderlik hoe mense hierdie goed simboliek kan vat, en dan kan jy hierdie hele verhaal sien, en dit wat God gedoen het met Jakob. Hy bring hom eers by die huis van God, hy vat hom van daar af, en hy bring hom by die aangesig van God. Want dit is een ding om in die kerk te sit, maar dit is een ding om voor die aangesig van God te staan, geliefdes. Dit kan ek nie sê vanmôre. So, hy kom by Pnuel uit. Waar is ons nou? Ek wil vir julle sê, as die eerste tabernakel, waar is daar die skrif? Hebreërs 9 vers 8, kom ons lees dit. Hy sê, waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom, waar is die heiligdom? In ons gees. Want ons gees is die allerheiligste deel van hierdie 3 ouens wat hier staan. Voorportaal is die uiterlike deel van die tempel. Die siel is die heilige deel wat geheilig moet word, want ons siel word gered. En binnein sit ons gees, en ons gees is daardie deel waarin die Heilige Gees met ons kommunikeer. En dis die allerheiligste deel waar God se gees bly. So, nou kom hy. Nou sê hy is die eerste, hy sê waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom, die gees van ons binne, wat opgewek is met die wedergeboorte, die weg soontoe is deur hierdie vleeslike uiterlike dop, deur die siel, en dan tot by die gees binnekant. Hy sê die weg na hierdie gees toe, die Heilige Gees sê van daardie weg, hy sê die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom nog nie geopen is solank as die eerste tabernakel nog stand hou nie. Wat is die eerste tabernakel? Dis hierdie uiterlike ou wat jy sien vanmôre. Kan jy hom sien? Dis die eerste tabernakel. Solank hierdie vleeslike ou nog nie gebreek is nie, sy dop nie gebreek is nie, dan kan ons nie by die geestelike een binnekant uitkom. Dit sê die Bybel duidelik vir ons. So ek het eene verantwoordelikheid op wat doen God. Jakob wou nie sy uiterlike dop breek nie. Hy wou nie hom bekeer voor God nie. Hy het God gesê, ek sal vir jou die 10de gee. Hy het eintlik so, wat die Engelse noem dit 'n deal gemaak. Maar die Here het gesê, as jy na my kyk, dan sal ek na jou kyk. Ek gaan jou 10% gee. Die Here het hom gelos, hy het hom laat gaan, en hy 20 jaar in 'n helse donker lewe geval, Jakob. En nou kom hy terug, en hy weet sy broer wag vir hom, en sy broer hoor, hy's naby, gaan sy broer met al sy manne kom, en hom aanval. Nou ek wil net vir julle sê, ek het gaan lees in die geskiedenis,
en ek het ergens gelees, dat Nimrod was 'n vegter, die Bybel noem hom so die eerste, hy was die eerste verderwer, kan ek eintlik maar sê, wat op hierdie aarde was. Hy het die toring van Babel gebou, alles. Hulle het geglo dat hy nie kan sterf nie, also. En ek het gaan lees, en ergens het iemand geskrywe dat Esau op 15-jarige ouderdom Nimrod bekruip het en hom doodgemaak het. Ek sê nie dit is so nie, maar deur die geskiedenis het hulle dit so opgeskryf, en dit staan in die boek van Henog geskrywe, dat hy hom bekruip het en dat hy hom doodgemaak het. So Esau is 'n regtige man om die rekenskap te hou. En Jakob weet, ek is op pad na Esau. En Esau het 'n belofte gemaak, hy gaan my doodmaak. So Jakob weet, daar is net een wat hom kan help, en dis God. Nou maak hy skoon, hy maak sy huis skoon. Vat al die afgode, begrawe hulle in 'n gat. En hy weet, God gaan hom help, as hy sy kan bring en skoonmaak. Maar dit is 'n uiterlike skoonmaak. Dit het nog nie binne gebeur nie. Nou kom Jakob en hy's alleen. Nou wil ek net vir julle wys hoe God werk. Nou 20 jaar wat verbygaan in Jakob se lewe van ongehoorsaamheid. Wheel and deal op allerlei maniere. Kyk, waar kan ek die kry en waar kan ek daai, en in 'n valse hipokritiese lewe. Kom maar, voorgee lewe, kan ek dit so sê. Baie ouens gee voor dat hulle gelowiges is. Maar weet jy wat, as hulle uitgaan in die kerk uit, dan leef hulle 'n helse lewe deur die res van die week, en hulle hoor en remoer en hulle gaan aan net soos hulle aangaan. Sondagmôre sit hulle weer in die kerk en almal sê nee, maar dat jy nou broer kom daar om kerk toe. Nee, voor God werk dit nie. Daar kom 'n tyd in jou lewe waar die Here jou afsny en vir jou sê, nou bring ek jou by die tweede deel uit. En hierdie tweede deel is presies waar Jakob uitgekom het. En hoor mooi wat doen die Here met hom. Die Here vat vir Jakob en hy gaan na die berg Pnuel toe. Nou Pnuel beteken, as ons kyk na Pnuel, sien ons in die son het opgegaan. As ons kyk na die eerste deel toe hy by Bethel gekom het en die son het ondergegaan, dat dit donker geword vir Jakob. Hier sien ons na al sy ondervindinge, kom God en God besluit, nou is die tyd wat ek Jakob gaan red. Nou is die tyd wat ek Jakob finaal gaan breek, want hy wou nie breek deur al die 20 jaar wat ek alles vir hom laat kom het, wou hy nie breek nie, hy wou lewe soos hy wou lewe. En die Here bring hom hier by die berg Pnuel. En Pnuel sien ons daar staan geskrywe, en die son het opgegaan, terwyl Jakob verby Pnuel beweeg het. Ek net hoe mooi God hierdie profesie vir ons wil gee. Verstaan? Ek gaan jou nou bring by breking, Jakob. En weet jy wat doen ek? En die Here verskyn aan hom vir die tweede keer, hier by Pnuel die berg. Verskyn die Here, en die Here kry hom alleen staan daar geskrywe. Hy's weg van sy mense af, hy het hulle agtergelaat, want hy het gedink, hy moet hulle agterlaat, hy sal vooruit gaan, as Esau sou kom, en Esau gaan hom doodmaak, dan sy mense dan ten minste en verder, en hulle is beskerm. Ek net al hierdie idees en maniere, hierdie wicked maniere en alles wat hy het. En hy kom, en hy gaan slaap op daai berg, en die Here verskyn aan hom op hierdie berg. En hy verskyn aan hom in die vorm van 'n man wat met 'n hoofletter gespel is in Genesis 32. En kyk wat doen God met hom. Hy raak in 'n worsteling met Jakob op daardie berg. En die Bybel sê, hy het vir ure geworstel. Die man wat ons lees is 'n engel van die Here, maar wat ek glo vandag was Christus al daar in verskyning, wat daar met Jakob gestoei het, om hom by die einde van homself uit te bring. Dis baie moeilik vir 'n mens om by die einde van jouself uit te kom. Geliefdes, glo vir my, ons het 'n geveg teen ons uiterlike mens, en dis die einde waar hy moet aankom, is die einde van sy begeertes, want die sonde, moet jy mooi verstaan vanmôre, werk hier binne in ons vlees. En dis wat Paulus sê, as jy die lede doodmaak, die lede wat die sonde werk, die begeertes werk, dis alles in ons vlees gesetel, dit sit nie in ons siel nie. Onthou dit vanmôre, al jou sonde en die wet en alles werk in hierdie liggaam wat hier staan, wat die siel kry, om te sondig. Verstaan dit? Die lede is nie in die siel nie. Die lede is in hierdie liggaam. Dis hierdie liggaam wat ons kry. En daarom sê God, as hierdie uiterlike liggaam nie gebreek is nie, as die dop nie geskeur is nie, as die voorhangs nie geskeur is nie, dan kan daar nie redding wees binne nie.
En daarom moes God vir Jakob op die einde van sy lewe bring en vir hom sê, hier gaan jy sterwe. Hy veg met die Here. Hy is so hardkoppig. Hy veg die hele nag deur, worstel hy met die Here. Hy wil nie oorgee nie. En God gaan so ver en hy slaan hom op sy heup. En hy slaan sy heup uit pootjie. Wil jy nie onthou? Jakob het Abraham het 175 jaar oud geword. So hulle het oud geword, amper 200 jaar of so in Abraham se tyd. Hier was Jakob maar 75 jaar oud. So hy was in die vleur van sy lewe. Hy was 'n mooi jong man, hy het die lewe voor hom gehad en hy was sterk, want hy was so sterk dat hy heel nag met hierdie engel van God kon veg. Dat moes 'n sterk man vat om met 'n engel te veg, want ek sien die engel slaan 185.000 net so dood in een nag. So hy moes 'n sterk man gewees het en die Here slaan sy heup af. Want dit is hoe ver God met 'n mens moet gaan. Wat maar net van dag tot dag mense beïndruk, maak of hy baie geestelik is, praat geestelik, as daar ander ouens is wat geestelik is naby, maar as hy alleen is en hy is weer tussen sy vriende, dan is dit weer grappies en dan is dit maar weer 'n vloekery en dit gaan maar net aan, dit kom nooit aan die einde nie. En dis wat God met Jakob gedoen het. Hy het hom aan die einde van homself gebring en dit moes hy aan sy liggaam doen. Nou wil ek nie sê, hy het daar opgestaan en hy moes met krikke loop. Hy kon nie loop nadat God hom daar uitgebring het nie. God het hom by breking uitgebring. En dis die probleem met gelowiges vandag, wat hulle nie verstaan nie. Een of ander tyd, as jy sê dat jy die Here gaan dien, en ek weet daar in Wesmoed, het ons het baie mense in die kerk gehad, geliefdes, deur die genade van die Here. En dit kan ek nie sê vanmôre, ons het een hand opgestaan in daardie kerk, en ek het vir almal gesê, vanaand almal van julle, wat vanaand wil sê, Here, bring my tot die einde van myself, moet vanaand hierdie gebed saam bid, en as jy nie bereid is om by die einde van jouself uit te kom nie, moenie opstaan nie, want God gaan jou definitief by daardie belofte uitbring. Jy kan nie glo hoe daai mense uit daai kerk het net verdwyn het nadat hulle het opgestaan en daai drukproses van Pnuel, daai tweede ondervinding met God, was te veel vir hulle. En hulle kon nie by die einde van self uitkom, hulle het gekies om liewer aan te gaan met die wêreldse plesiere en hulle eie maniere. Ek wil vir julle sê, Jakob het 'n verbond met God gesluit, gesê ek sal die 10% gee, maar God het nie geworry met die 10% nie. God se aandag was op Jakob, jy het 'n belofte met my gemaak, en jy het gesê, jy kom terug, en ek sal nie jou kyk, en ek sal jou seën, maar daar is 'n prys daaraan verbonde. Ek wil jy sê vanmôre, as jy 'n belofte aan God gemaak het, Here, ek gaan U dien op een of ander manier in jou lewe, kan ek jy vanmôre sê, as jy nog nie by die einde van jouself gekom het, gaan God jou waaragtig by die einde van jouself bring. Al is dit 'n kind wat siek word, al is dit op watter manier, hoe God werk, hy het 'n manier om jou by die einde van jouself te bring. Want jy het 'n verbond met hom, jy het 'n belofte gemaak, jy het ergens het jy vir hom iets gesê, en dan bring hy jou by daardie einde van jouself. En hoekom? Hy het sy lewe op die kruis gegee, sodat ek en jy 'n ewige lewe kan ontvang. En om jou by daai ewige lewe uit te bring, moet jy jou by die einde van jouself uitbring. Want solank self lewe, kan jy nie die ewige lewe ontvang nie. Verstaan dit vanmôre? Dit is hoe dit werk. Nou sien ek hier lê, en hy stoei, en die engel slaan sy heup af. Aan die einde kom die Here in sy vlees, en hy maak sy vlees seer, en hy gee vir hom 'n mank heup. Vir die res van sy lewe moes Jakob met 'n staf loop. Ons sien, aan die einde van Jakob se lewe, so wonderlik hoe God met hom werk, en hy bring hom by die einde van homself, toe lê hy op sy staf, sê die Bybel, hierdie staf wat hy mee moes loop, met hierdie manbeen van hom, vir die res van sy lewe, het hy daai manbeen, en elke pyn, en elke ding wat deur daai manbeen gegaan het hom herinner aan daai tweede breking van God op die berg. Liefdes, ons het nie nodig om daar uit te kom nie. Ons kan net oorgee, en vir die Here sê, Here, nie meer my wil nie, maar God se wil in my lewe. Jakob wou nie oorgee nie, dis hoekom hy so swaar moes ly. Hy is 'n voorbeeld van iemand wat 'n belofte aan God gemaak het, 'n verbond met God gesluit en in die verbond nie nagekom het nie.
Ek en jy het op die een of ander tyd in ons lewe dalk 'n verbond met God gesluit. Ek wil vir jy sê vanmôre, die Here gaan jou by die einde van jouself bring. Want dit is hoe God werk. Jy maak 'n verbond met hom en hy weet hoe maklik, André bid vanmôre, wat is die mens dat jy aan hom dink? Ek wil vir jou sê, God is so dat hy agter jou aan sal gaan en hy sal jou regtig tot by die einde van jou lewe bring. En as daai einde van 'n, kom ek vertel jy, my vrou se pa, hy was eintlik so lewe soos Jakob gelyk en ek dit moet so sê. Op die ouderdom van 39 jaar wou niks in die Here te doen gehad het nie. Op die ouderdom van 39 jaar, toe bars 'n aar in sy rugmark. En hy val op die grond neer. En hulle moes hom hospitaal toe vat. 39 jaar oud, verlang vir die res van sy lewe. Hy is op die vleuer van sy lewe. Die dag toe hy sterwe, het hy die Here gedien. Daar was 'n profesie ook oor sy lewe. En hy het geluister en hy was gehoorsaam. Maar kyk net waar God ons gebring het om sy siel te kon red. Ons bid baie vir familielede dat hulle tot bekering moet kom. Jakob was ook 'n familielid. Hy was een van 'n familie. En hy moes ook aan die einde van sy lewe kom. Dalk het Isak 'n gebed gebid oor sy seuns een of ander tyd. Of Abraham het 'n gebed gebid, want Abraham was 'n bidder oor sy kleinseuns. Want Jakob en Esau was sy kleinseuns. Dalk het Jakob Abraham 'n gebed gebid. Ons sien dit in Sodom en Gomorra gebid. So hierdie ou was 'n bidder. So dalk is dit hierdie gebede van Abraham wat gemaak het dat Jakob uiteindelik by die einde van homself moes kom. 'n antwoord op God se, op Abraham se pleite by God. Ek wil sê vanmôre, daar's vrouens wat vir hulle mans bid, wat hulle helse lewe lei, wat swaar kry onder hulle mans. Dan wil ek vir sê, God gaan hy man by die einde van sy lewe bring, soos wat hy met Jakob gedoen het, want dit is hoe God werk. Hy luister na die vrou se gebed. En hy bring die man tot daar. Hoekom? Terwyl hy daarvan om sy siel te red. Hy dink nie so nie, maar God bring hom daar aan die einde van homself. Vir my, so pragtig, toe die Here vir Jakob sê, jy wil niks met my te doen gehad het nie, los my nou. Terwyl hy so stoei en veg met hom, en worstel met die Here slaan sy heup af. Sê die Here, jy wil niks met my te doen gehad het nie, los my nou, laat my gaan. Sê die Here vir hom, los my nou, laat my gaan, moenie my nou vashou nie. Maar Jakob, toe hy besef, die Here het hom nou gebreek, toe gryp hy die Here vas. En hy sê, ek gaan nie los nie. Ek gaan nie laat los nie. En hy hou vir alles vas aan die Here, want hy weet, dis sy enigste uitkoms. Is die Here. En hy sê hierdie woorde, hy sê, Here, ek kan nie laat gaan nie. Seën my eers voordat ek gaan. 20 jaar se swaar moeilikheid kon hy net so 'n kort tydjie gedoen het, as hy net gehoorsaam was in die Here. Maar hy bly uitstel dat sy aandag was net op vrouens en op geld en op al materiële goed. En God moet hom aan die einde bring af. Dis vreeslik, ek wil sê, kyk ouens hier, baie ouens in my lewe het ek gesien, waar hulle gaan weer goed, wat hulle gaan en dink ek, Here, ek weet die is besig met hom en die is besig met haar, om hulle op die einde van hulle lewe te bring. En as my gebed, Here, help hulle, werk sag met hulle, Here, maar nie my wil nie, U wil in my lewe. Ek sien hoe mense swaar kry, deur dinge gaan, en dan weet ek, die Here is besig om by daardie tweede ondervinding uit te bring. Die einde van sy lewe, die einde van self. Jy sien ook baie mense hier in die dorp, en jy weet, daar's baie ouens wat daarom swaar kry, en dan kan jy nie glo dat een man so swaar kan kry, en dat alles in sy lewe kan verkeerd loop nie. En dan besef jy, maar dit is 'n ondervinding, 'n tweede ondervinding met God, wat hier
die Here mee besig is met hierdie man in sy saak. En ek wil vir julle sê vanmôre, ons het hier so ondervinding gegaan, vir 'n tyd lang 3 maande, die Here werk vir my weggevat, ek het ons nie inkomste gehad nie, bouery was net vir 3 maande, niks. Ons het op sak en as geleef vir die Here, vir 21 dae gehuil vir die Here, dat die Here ons tog net bedraak sien, en help. Maar dit is die Here se manier, om jou aan die einde van jouself te bring, om jou te breek, en dan as hy jou gebreek het, dan kom hy, en ewe skielik, dan val al jou dinge in plek. Ek onthou, ons het die Sondag aand nog gegaan, en na kerk toe, daar was iemand wat daar gekom het, die profeet van 'n plek af, en ek en die susters die aand sien toe, en terwyl hy daar staan, en hy is besig om ander mense te praat, toe roep hy my en die suster, en hy sê, daar is 'n vloek op julle lewe, daar is 'n vloek op jou werk, sê hy vir my, hy sê, die Here sê, vanaand breek jy die vloek, môre sê jy werk kry. So, het is so wonderlik, dat die Here jou daar bring, en daai oomblik, en jou raak sien, en vir jou sê, maar ek weet van jou, ek het jou juist hier gebring, en nou gaan ek jou seën. En Jakob het beklei om daai seën te kry, en te sê, Here, ek gaan nie weg van my af, ek gaan jy nie los nie, jy moet my seën. En die Here het hom geseën. En kyk wat het met Jakob gebeur. Israel is uit hom uitgebore. Weet jy wat, daar in daardie oomblik, van Jakob, hierdie gedagte kry, maar hy gaan die Here nie los nie. En God kyk in sy hart en hy sien, maar hy bedoel dit hierdie keer opreg. As hoeveel mense wat by die Here kom en hulle harte regmaak of uitstap, miskien het die preekie iets gedoen in sy hart en hy voel dalk 'n bietjie skuldig en hy dink, ag Here, ek gaan probeer, ek gaan nie probeer dien. Is nie genoeg vir die Here nie. Toe Jakob daar die Here vasgryp en hy sê, Here, hierdie keer is anders as al die ander kere. Ek gaan nie vasgryp, ek gaan nie nooit meer los nie. U gaan my help. Het die Here hom raak gesien en die Here sê vir hom, hy sal nie langer meer Jakob genoem word nie. Kyk, God sien sy hart. Hy sien wat maar Jakob bedoel dit. Hy bedoel dit opreg. En in daai oomblik, sonder om hom nou nog weer te toets om te sien, bedoel ek dit reg. Kyk die Here sien maar hy is gebreek. En hy sê vir hom, jou naam sal nie langer meer Jakob wees nie. Jakob beteken bedrieger. Is nie langer Jakob wees nie. Maar ek verander jou naam vandag en ek noem jou Israel. Vanaf sal jy Israel genoem word, prins van God. Is dit nie wonderlik nie? Een oomblik 'n bedrieger wat almal bedrieg en belieg. In die volgende oomblik kom God en hy verander hom in een oomblik en hy maak hom hierdie wonderlike prins van God. Is dit nie wonderlik wat God in ons kan doen, die geliefdes, in een oomblik? Die oomblik wanneer ons hom vasgryp en sê, ek gaan nie los nie. Hierdie keer, Here, ek gaan nie net 'n belofte maak nie, ek gaan nie vasgryp, ek gaan nie nooit weer los nie. Dis al wat die Here wil hê vanmôre, by u en by my. Ek wil sê, om die einde van daai self uit te kom, is die moeilikste, want hierdie vleeslike ou wat hier staan, hy rebelleer. Hy wil nie die goddelike dinge van God doen nie, totdat hy gekruisig is. En dit is wat dit is die kruisiging van self. Nie meer my wil nie, maar God se wil in my lewe. En dan eers, dan begin alles in plek val vir 'n mens. Dan eers, wanneer jy waaragtig oorgee. Ek sien, ons kom by 'n oorgawe by die Here, en sê, Here, ek wil nie meer my wil nie, maar daar is so 'n proses wat jy moet loop, want die Here moet uiteindelik, die dag toe ons in Adam gebore is, was die vlees al wat belangrik is, al wat hy kon doen, wat hom kon plesier, gejaag na hierdie, gejaag na daai, alles wat hy by mekaar kon maak, is vir hom die belangrikste. Maar dan begin die Here met hom werk, hy het sy siel, en nou begin hierdie ou en hy probeer sy bes om die Here te dien, en hy begin die Bybel lees, en die Heilige Gees begin hom nou help, en so, nou begin hy
minder word van homself en meer van die Here probeer kry. Maar as jou gees en jou siel nie van mekaar af losgesny word nie, met hierdie swaard nie, en die Hoe Priester Jesus Christus toelaat om jou te sny nie, as jy nie waaragtig soos Abraham gaan lê het, en op daardie oomblik, die priester kom in die swaard en hy sny hierdie gees van hom los, want onthou, in ons ou lewe was die siel oor rondom die gees. Die liggaam was rondom die siel. So om daar in daai geesgedeelte uit te kom, moet jy deur die liggaam en deur die siel gaan. En daarom kom die Hoëpriester met die offer wat ek in u bring om te sê, nie meer my wil nie, maar God se wil. Dan begin hy met die swaard sny. En sny, en sny. Dit het Jakob 20 jaar gevat van sny deur die Hoëpriester om hom los te kry, om hom by hierdie punt te kry waar hy sy gees los kon sny en die gees apart kon staan. Beide kan die siel. Nie meer 'n sielsmens nie, maar nou 'n geestelike mens. Nie meer uit die aarde aards nie, maar uit die hemel, uit die hemelse mens uitgebore. Om hom daar te kon kry, moes hy deur 'n verskriklike tyd in sy lewe gaan. Maar toe hy daar loskom, toe begin God met hierdie gees werk. En deur hierdie gees werk. En ewe skielik begin die siel buig. En die siel buig voor die gees, want die gees word gedryf deur die Heilige Gees. En toe die siel buig, toe moet die liggaam ook buig. En die liggaam moet ook gehoorsaamheid kom. En dit is, toe word hy 'n geestelike mens. En hy die ou dinge afgelê. Hy sê, die ou dinge het verbygegaan. Wat se ou dinge? Waarmee hierdie uiterlike ou besig mee was, sy hele lewe lank, het verbygegaan. En hy roep uit, hy sê, ja, kyk, alles het vir my nuut kom word. Nuut kom word. Wat sê die Here in Jesegiel? Hy sê vir ons, nuut kom word, dit beteken ek haal jou kliphart uit. En ek sit vir jou 'n vleeshart in. En ek wek jou gees op, sodat jy my kan dien, sodat jy my kan hoor. Is dit nie wonderlik om vanmôre dit te weet? Ek kyk na hierdie pad van Jakob, en ek sê, Here, kyk net hier so staan, alles vir hom, eintlik as hy dit verstaan het, as hy verstaan het, dat Pnuel beteken het, die aangesig van God, voor die aangesig van God. As hy geweet het, Bethel beteken, nou gaan dit donker word vir my, vir die volgende 20 jaar. Dis alles daar geskrywe, dis alles vir ons vandag, om dit te ontdek en te sê, Here, maar kyk net die, wat het met Jakob eintlik regtig gebeur? En dan kom 'n mens agter, dan sê hy, Here, ek wil nie die pad loop wat Jakob geloop het nie. Ek wil die pad loop wat u vir my uitgesit het om te loop, want ek weet op daardie pad is hy daar en hy is daar om my te help. Wil jy sê, wonderlike naam. Ek dink daar, moet ek terugloop. Nou kom hy terug by sy mense, want sy mense het al een agtergelaat. Hier kom hy mank. Nou moet hy verduidelik. Dink net alles wat deur Jakob nou moet gaan. Maar hier is alles vernederinge wat Jakob by die einde van homself gebou het. Nou kan hy ook nie meer lieg nie. Hy het vir Isak gelieg. Isak kom vra as jy eers het, sê ja, ek is eers. Maar toe God nou kom, en hier, en hy gryp God vas met die twee ronde van hom, en hy gaan nie meer verder nie. Die leeuw van hom vra, wat is jou naam? Toe sê my naam is Jakob. Ek is 'n bedrieger. Toe erken hy vir God. Dis nie wonderlik nie, né? By die einde van homself. Daar kom hy uit. Maar hy moet eers daar uitkom, sodat God hom kan seën en hom kan help. Vandag is mense nie geseën deur, hulle dink hulle is geseën, maar hulle het 'n beergat en 'n beersie. Hulle maak by mekaar en hulle kan nie verstaan wat word van alles nie. Ek wil hier sê, gaan terug. Kry Jakob ondervinding. Gryp die Here vas. Sê, Here, ek kan nie sonder u nie. Ek kan net saam met u hierdie pad loop. En Vader, omdat ek saam met u loop, weet ek u gaan my seën. Want dis wie die Here ons by daardie punt uitbring. Prys sy wonderlike naam. Prins van God. Ek het vir die agterkant van die boekie geskryf, ek voel die Here het daar gepraat wat ek wou gesê. Ek wil nog vir u vanmôre verduidelik het oor vaste en al die maniere van vas en al hierdie dinge. Jakob is net 'n manier vir ons vanmôre om vir ons daar te stel om te sê, maar Jakob, om aan die einde van self te kom, is daar net een manier vir u en my vandag, vir Christus wat met ons gesterf het. En weet jy wat? Dit is deur vaste en gebede. Vaste bring jou aan die einde van jouself. Gaan maar net in 'n vaste en jy sal gou-gou uitvind wie jy regtig is.
Jy dink jy het opgehou vloek, gaan maar net 'n dag of 2 of 3 in 'n vasting in. En jy sal sien hoe vinnig spring daai dingetjie daar uit. Dit is maar net die Here se manier om vir hierdie vlees te wys dat hy nog nie dood is nie, dat hy nog lewe. Gelowiges vas nie meer vandag nie, hulle glo nie in vaste nie. Maar ek wil nie sê, Nineve het gevas, en Nineve gaan in die dag opstaan, en hulle gaan daai geslag waar Jesus in gelewe het, sê die Bybel, sê Jesus self, hy sê Nineve gaan in daardie dag opstaan, en julle fariseërs, wat julle so heilig hou, gaan hulle oordeel in daardie dag. En dan kyk ek na Nineve, dan sien ek, weet jy wat, Nineve het nie net gevas vir die dag, en of water gedrink of niks, hulle het alles opgegee. Alles voor God opgegee. En hierdie was 'n klomp, onthou, Nineve is deur Nimrod gestig. Daai dorp, alles geplan, dis alles deur Nimrod daar gestel. Hulle was die slegstes van die slegstes. En dat God so ver gaan om 'n profeet op te wek en te sê gaan preek vir hulle en sê dat ek hulle gaan vernietig as hulle nie gaan bekeer nie. En een dag se vasting neerval voor God en uitroep en hierdie koning sê, maar sal die Here nie sy plan verander nie. Dis, weet jy, dit is die wonderlikste. Hierdie koning bring die Here ook by 'n breking van homself en hy laat tot al die diere sakke aantrek. Dink daaraan vanmôre. Hy laat nie net die mense afkondig nie, hy sê die diere mag ook nie eet vandag nie. En hulle moet in sakke gekleed word, in rou gewaad gekleed word voor God, sodat hierdie God dalk sy plan sal verander. Dink nie daar. Dit is wat die Here soek. Die Here soek nie net 'n ou dingetjie om 'n tiende, soos Jakob wou gee, 'n tiende, sê Here, ek sal u 'n tiende gee nie. Die Here soek alles. Toe Jakob terugkom, het God alles by Jakob gevat. Hy het sy heup afgeslaan. Hy het sy jeug van hom weggevat. Hy het die trots van Jakob, hy het al daai goed gebreek. Jakob was mank. Hy het met 'n ou kindjie geloop. Toe hy terugkom hierdie vrouens, ek dink ek wonder wat het hulle gedink, wat het met hom gebeur. Hulle het hom natuurlik gevra, gesê Jakob, maar wat het jou oorgekom? Hoekom loop jy so? En ek kan nie nou sê. Hy sê ek het die God van Israel en ek ontmoet op hierdie berg Pnuel. En dit is hy wat my so gemaak het. Maar ek verbly my vanmôre daarin, want dit was die einde van Jakob. So hierdie wat hier staan vanmôre is nie Jakob nie, dis Israel. Dit is wonderlik om dit vir daai vrouens te kon sê. En uit daai 2 vrouens uit is die hele Israel, 12 stamme van Israel gebore. Wonderlike geskiedenis, in 'n wonderlike manier, dan weet 'n mens ook nou waaruit Israel gebore is. Dink 'n bietjie daaraan vanmôre. Ons kyk na Israel, ons sien op die televisie, ons sien die oorloë, sien al hierdie goedes. En dan gaan ons terug in die Bybel en dan kom ons hier by Jakob en ons sien die ondervinding wat Jakob moes deurgaan. Waaruit Israel gebore moes word. Want daar is sy naam verander. By die dood van Jakob en die opstanding van Christus in hom. En Israel is daar gebore. En dan vanmôre. Baie keer moet ek en jy sterwe in iets in ons lewe, sodat daar 'n Israel kan opstaan. Hy daardie ding wat ons van ons seën beroof het, ons hele lewe lank. Dalk is daar iets wat jy sukkel mee vanmôre, iets wat jy vashou vanmôre, dat jy die Here nie voluit kan dien nie. Dan wil ek hier sê, dis 'n Jakob daai. En jy moet by die berg Pnuel uitkom. En jy moet 'n oorgawe maak, jy moet die Here vasgryp, dat die Here daai ding kan afsny van jou af, tot aan die einde van dit bring, dat die Here ook van jou vanmôre kan sê, ja, Israel, staan op in jou lewe. En vanaf sal jy Israel genoem word. Ek onthou, ons was in die kerk en eendag, my van is nog stofberg ook, so, dis maak het nog erger, uit stof en tot stof sal ek teruggee. En ek onthou, een môre, ek het die Here so gesoek met alles wat ek het, elke minuut wat ek gehad het, ek gebid en geroep na die Here toe. En na die môre is ons in die diens, en 'n man kom so na my toe, en hy kom tot by my oor. Ek ken nie die mense nie, ons is nog vreemd daaroor almal. En hierdie man kom fluister hier my oor, en hy sê vir my, die Here sê, van hierdie dag af sal jy nie meer Stofberg genoem word nie, maar Helderberg. En dit het vir my soveel beteken. Want dit was vir my soos Jakob, wat by sy einde gekom het, en Israel, wat opgestaan het. Dit het vir my soveel beteken, om te weet, dat die berg van stof, die vlees wat ek so mee sukkel, dat ek nie meer Stofberg sal wees nie, maar dat ek Helderberg sal wees. My dop het gebreek, die lig van die Here skyn uit my.
En ek wil jy aanmoedig vanmôre geliefdes. Dis die enigste pad wat vir ons voorlê. Is hierdie pad. Die pad van heiligmaking, waarsonder geen mens God sal sien nie. Daar is baie kerke. Is baie kerke in Stilbaai. Daar's baie. Maar ek wil nie sê, jy moet by 'n plek uitkom waar die Here jou by die einde van jouself bring. Want dis die enigste plek wat jou gaan help om regtig waar in die ewige lewe. Daar's mense wat in die hemel gaan wees. Dit kan ek nie sê vanmôre. Daar gaan gelowiges in die hemel wees. Maar hulle gaan God nie sien nie. Hulle gaan langs die riviere wees. En hulle gaan van die boom se blare moet eet. Dit sê die Bybel vir ons. En in daai blare van daai bome is daar genesing vir hulle. Maar daar sal 'n groep wees. En daardie groep sal deel wees van die tempel wat Jesus nou besig is om te bou. Jesus is nou besig om die stene wat op hierdie aarde is, en dis die ouens wat bereid is, dat hulle gekap word en gevorm word, om in daardie tempel, want Jesus bou nou daardie tempel, waarin die Vader God se heerlikheid gaan intrek. En dit sal net 'n lig wees wat van daar af skyn, vir daai ouens wat nie bereid was, om self af te sterwe nie. Glo vir my vanmôre, daar gaan vlakke wees in die Bybel, daar gaan apostels wees, daar gaan verskillende vlakke in die Bybel wees. Nie dat ek en u dit enigstens kan verdien, maar dis die oorgawe van self, wat ons by die einde van onsself bring. Ons het ook 'n deel om te doen, en dit is om regtig tyd te spandeer met die Here. Ek weet daar's tye wat ek nie lus voel om nou vanmôre vir 'n uur te gaan bid nie, of vir 'n halfuur te gaan bid nie, want daar's altyd iets wat die duiwel jou roep op 'n ander plek. Jy moet gou dit doen, jy moet gou dit, jy moet gou daai bel, jy moet gou dit, jy moet gou, verstaan nie, daar's altyd maniere wat hy soek om jou weg te hou van daardie intensie, 'n intieme verhouding met God af. En daarom wil ek vir sê, ons het ook 'n deel om te bring. Dink daaraan vanmôre. Ons moet onsself dissiplineer, gebedstyd insit, ons moet Bybelstudie insit, ons moet ons tonge beheer, ons moet ons tonge, as ek iets gesê het, onmiddellik bely. So daar is dele wat ek en u moet doen, om aan die einde van myself te kom. Dit wil ek mee afsluit vanmôre. Die hele kerk het ons gebring by 'n leer. Nie 'n leer nie, 'n halwe waarheid. En 'n halwe waarheid is, die bloed van Jesus is daar. So as ek sondig, dan kom die bloed van die Here Jesus en hy vergewe my. So môre kan ek maar weer sondig. Oormôre kan ek maar weer sondig. Want die bloed van die Here Jesus is daar om my te vergewe. Ek wil vir julle vanmôre iets sê. Pas op, dis 'n leuen wat die kerk nie verkondig. Die bloed is wel daar om die sondes te vergewe. Maar ek en jy moet verlossing kry van daardie sondes waar dit gebore word. Ons met daardie ou natuur moet ek en u doodmaak. Het Paulus gesê, maak dan dood hierdie lede. En daar's net een manier om hierdie ou lede dood te maak. Kom ons vat maar 'n vloeker vanmôre. Daar's net een manier om daardie vloekwortel dood te maak. En dit is om terug te vat kruis toe en te sê, jy lewe nie meer nie. Jy is saam met Christus gekruisig. Want alleenlik deur die kruis kom verlossing. Daar kom nie verlossing deur die bloed van Jesus nie. Daar kom vergifnis deur die bloed van Jesus. Jy moet dit verstaan. Die kerk leer ons 'n dwaling. Daar kom verlossing deur die kruis. Dan word hy vasgespijker. Nou leef hy nie meer nie. Hy is nou dood. Paulus sê, as jou arm jou laat bly sondig, vat hom, Jesus self sê daardie woorde, vat hom, skeer hom af, want dit is beter om sonder een arm in die hemel in te gaan, as met 2 hel toe te gaan. So ek en jy het vanmôre verantwoordelikheid. En daai verantwoordelikheid is om te sê, Here, ek wil verlossing van hierdie ding hê. Ek kan nie elke môre by u kom kniel en sê, ek is jammer, ek het nou alweer dit gedoen, en ek is jammer, ek het dit nou alweer gedoen. Ek wil sê vanmôre, ander plek sê die psalmis, dat God 'n bottel van trane het. Met ander woorde, elke traan wat gestort is vir 'n pleit van 'n belydenis, of enige ding in daai bottel van trane, word opgevang ons trane, en dan gaan 'n dag kom en die Here daardie bottel se prop gaan afdraai. En daardie trane, hy sê, hy wat met trane saai, hy sal terugkom met gejubel oor dit wat hy gemaai het, oor daardie trane gestort vir siele. Dan kom jy terug met gejubel, want daardie siele het tot bekering gekom. Dis wat die Bybel vir ons vertel. So, ek wil vanmôre vir julle sê, as jy trane nie het van berou,
oor jou sonde nie, dan is dit nie vergewe nie en dit staan teen jou. Al het jy op jou knieë gou geval, of soms so in die loop gesê, Here vergewe my. Daar is dit verby, môre doen ek dit maar weer. Hy sê daar gaan 'n tyd kom, Hebreërs 10 vers 26, 25, jy kan dit nog gaan lees. Hy sê dat daai offer niks meer sal beteken nie. Want daai offer sal nie meer die sonde wegneem nie. Jy kan dit nog gaan lees. Daar's baie mense wat aanhou sondig en God weet, hy gaan jou op 'n punt bring soos wat hy vir Jakob gebring het. Hy het sy heup afgeslaan. Hy het iets aan sy liggaam gedoen. Dis hoe ver hy moes gaan. Hy het ook gepraat in drome, hy wou nie luister nie. Dat die Here so ver moet gaan, dat hy sy liggaam in 'n ongeluk moet bring, of op 'n manier moet bring, dat hy nie meer dit kan doen, die fasiliteite het en dit wat hy kon doen van tevore nie. Dat hy man moes loop van daar af, met 'n kierie, die res van sy lewe. Hoekom? Want God het sy lewe vir hom gegee, en hy sal alles in sy vermoë doen, om hom daarby uit te kry, met die doel waarvoor hy hom geskaap het, en dit is om Israel te maak. Ek wil hier vanmôre sê, as jy 'n roeping op die lewe, kan jy maar weet, dis die pad wat jy gaan loop, God gaan jou daar bring. Al moet hy jou breek om jou daar te bring, hy gaan jou daar bring. Aan die einde van self. Want hy het 'n doel. Jou naam is op daardie doel geskrywe. God het aan die einde, hy sê voor die grondlegging van die aarde. Hoor mooi, voor die grondlegging van die aarde, het ek jou al by jou naam geroep. Jy is myne. Jy kan maar hardloop vanmôre. Jy kan maar doen wat jy wil vanmôre. God gaan ons daar by 'n plek inbring, waar jy en ek op die einde van onsself gaan kom. En dit sal baie jammer wees, dat as ons deur ons eie toedoen, nie daar uitkom nie. Want dan is daar net een, om vanmôre skuld te hê daaroor, en dis ek en u self. Omdat God aanhoudend met ons gepraat het, deur boodskappers, deur die Bybel, deur traktaatjies, deur iets wat mense gesê het, maar ons het ons net nie daaraan gesteer nie. Jakob het 20 jaar lank so gelewe. En God moes hom by 'n punt van sy lewe uitbring. Ek wil by die pleit vanmôre. Moenie net aangaan as gelowiges nie. Soek die dieper dinge van God. Soos nog nooit in die lewe nie. Want dit is die tyd waar ons nou in beweeg. Ons gaan nou in verskriklike moeilike tye, en ek sê dit, ek het dit lankal vir julle gesê, ek het lankal toe ek hier in Stilbaai gekom het, en ek gesê, dis die dinge wat in Suid-Afrika gebeur, en alles is besig om net so te gebeur. Jy weet, ek het vir julle gesê, lang terug, en alles is besig om so, ek sê vir julle, hier kom moeilike dae, ek sê dit nou weer vanmôre vir julle. So ons lewens moet reg wees met God. Jy moet 'n right standing voor hom hê. Luister vir my vanmôre. God gaan ons nie laat wegkom nie. En dit wil ek ook vir julle sê vanmôre. Daar's ander gemeentelede wat vir julle bid. Hulle kyk na julle, sien nie op 'n Sondagmôre nie, en dan gaan bid hulle by die huis vir julle. Jy weet dit nie eens nie. Is hulle besig om vir julle te bid en te roep na God. En jy kan maar afdwaal van die Here af. Daai gebede is gebid. God gaan nie weer terugbring. Die gevaar is net, hy gaan jou terugbring op die manier wat hy jou wil terugbring. Want hy weet, dis die enigste manier. En dit is dalk om jou heup af te slaan. Om jou bang te maak vir die res van jou lewe. Ek maak nie die bang vanmôre nie. Ek wil vir julle net die waarheid sê. Dis hoe God werk. En dis hoe sy liefde werk. Hy sê tigtig diegene wat hy liefhet. Hy tigtig nie onegte seuns nie. Jy kan lees Hebreërs 12. Jy sal dit baie duidelik sien. Hy tigtig nie onegte kinders nie. Hy los hulle, want hulle is onegte kinders. Maar die kinders wat regtig waar sy kinders is, hy sê tigtig hulle wat ek liefhet. So as jy vanmôre deur die lewe gaan en jy's besig om te weet, jy's vanmôre Jakob, maar God is besig om my by Israel uit te bring. Wonderlik. Die prins van God. Wees bly daaroor vanmôre, as jy deur omstandighede gaan, want daardie omstandighede help om jy by die einde van jouself uit te bring. Okay, dit help om jy getuienis te gee. Want weet jy wat, om 'n getuienis te hê van dit wat God in jou lewe gedoen het, dis wat mense se siele red. As preker, mense kom red oor hierdie wêreld, wat ek vanmôre vir julle sê, is die hele wêreld lankal gered gewees. Hulle is nie. Mense kry 'n preek deur 'n persoonlike getuienis, 'n verhouding wat jy met God het en hoe die Here met jou gedeel het en waar hy jou gebring het. Dis waardeur mense krag ontvang en hulle bekeer voor God. Jy kan kerk toe gaan soveel jy wil, dit kan jy nou sê, maar as daar nie lewendige getuienis en 'n lewendige woord is nie, dan is daar niks wat in die hart gaan praat. En moet asseblief nie gaan
vir worship en al hierdie wonderlike goedjies en alles die siel wat gestig word nie. Broers en susters, die woord moet gestalte in u kry. Dis wat belangrik is. Worship het 'n plek, maar dit wil ek nie sê vanmôre. Mense gaan net kerk toe vir prys en worship en hierdie wonderlike singe en hulle huil, want die siel word alles en die emosies word daardeur gedrywe. Die woord moet gestalte in kry. Wat sê hierdie Bybel? Hierdie Bybel sê vir ons vanmôre, hy sê alles sal vergaan. Alles sal vergaan. Maar hierdie woord sal ewig stand hou. En alles, Paulus sê van hierdie alles tot profesie is onder dit. Tale praat, al hierdie dinge wat die kerk mee besig is. Al die gawes waarmee hulle besig is, gaan alles vergaan. Dis net die woord wat ewig stand hou. Wat wil ek hier sê? Kry liefde vir hierdie woord. Lees hom, koester hom. Ry hom saam met in die kar. Sit vir jy klein Bybeltjie in die kar. In die Bybel by die huis. Sit 'n Bybel in elke plek. As jy 5 minute het, lees hom. Koop die tyd uit. Die dae is boos, sê die Bybel vir ons. Lees jou Bybel. Bid elke dag in ons gemeente en sonnaarskool. Vra jy mooi vanmôre. U is Israel. God het u gesoek in die dae. U is 'n geestelike Israel wat die Here geroep het. Geestelik gebore uit Jesus Christus uit. Die tweede Adam. 'n nuwe geestelike Israel. 'n geslag van oorwinnaars het die Here ons geroep om te wees. Nie om onder die duiwel te wees. Ons is geroep om nou in hemelse plekke te sit in die regterhand van God die Vader en te heers oor Satan en al sy God. Ons is hier om te heers in Suid-Afrika, maar al hierdie goed wat nou besig is om te gebeur. Ons kyk die skrif is teen die muur, al hierdie goed. Ek wil nie sê dat Suid-Afrika waaragtig voor God gaan neerval en gaan bid en in sak en as voor die Here hulle gaan verootmoedig. Dan sê ek hier nou, dan ruk die Here al hierdie vyande uit wat hier is, wat teen hulle opstaan. Hoor mooi wat ek vir julle sê vanmôre. Dis hoe God werk. Hy werk nie, as jy lees die Bybel. Jy sal sien, elke keer as Israel hulle verootmoedig en as hulle neergeval het voor die Here, dan was die Here hulle genadig en God het hulle gehelp. Sal God ons dan nou nie genadig wees nie. Want dit moet 'n poging van almal wees. En dit moet mense wees. Kan ek vir julle dit bysê vanmôre? Dit moet mense wees wat verragtig gesê, ek wil aan die einde van myself kom. Dat help nie, daar's hoeveel mense wat probeer, hulle kom in die moeilikheid, en as hulle in die moeilikheid is, dan haal hulle na die Here toe. Nee, ek praat nie van dit nie. Ek praat van hardloop na die Here toe, sonder dat jy in die moeilikheid is. Voor jy in die moeilikheid is, gaan dan na die Here toe. Verstaan, moenie, dit werk alles. Vasting, gaan ek ewe skielik vas, want nou het ek in die moeilikheid, en nou het ek nie werk nie, en nou het ek dit, ek wil, dit het ook sy plek. Maar ek wil vanmôre vir julle sê, wat God wil hê, is dat ek en u inisiatief neem uit ons eie, en sê, Here, ek vas vandag, hierdie dag. Nie omdat die Here vir my gesê ek moet vas nie, maar omdat ek besluit, Here, ek moet iets van my kant af doen. Dat daar verandering kom, dat daar geestelik mense in dieper geestelike realms inkom. Ek gaan vas. En ek gaan vas, Vader, vir siele om tot bekering te kom. En ek gaan vas vir, dit is wat die Here na soek, geliefdes. Dis die ding. En sodra jy vas, wat doen jy? Jy is besig om self te kruisig. Want hy wil nie in 'n vasting gaan nie. Hy wil sy kos eet elke dag en so. Ek het agter in die boekie vir geskryf van lees dit. Daar's 'n gewone vas, daar's natuurlike vas, daar's 'n huwelik vas, daar's allerlei vaste het ek vir baie mooi daar geskryf. Ek dink dis die mees volledigste boekie oor 'n vaste wat u nog ooit in die lewe gelees het of sal lees. Waar het ek elke punt vir u neergeskryf in daardie boek. So ek vra jy mooi, werk dit mooi deur. Dis belangrik, ek dink dis die belangrikste ding in die lewe as jy dit gaan lees. Om aan die einde te bid en te sê, Here, watter vas wil jy moet ek doen? En die Here sal onmiddellik vir jou wys watter vas. Hy soek net 'n instrument wat bereid is. Dis al. Kom ons my geloofde Vader. Dit is moeilik om by hierdie tweede ondervinding uit te kom. Want hierdie tweede ondervinding is die vuurdoop. Jesus het self gesê, nadat hy die doopwater uitgekom het, die Gees van die Here op my gerus is, het hy self hierdie woorde gebruik en het gesê, hoe begeer ek net nie dat die vuur wat ek op hierdie aarde gekom het om op hierdie aarde te werk, al aan die brand gesteek is nie. Johannes die Doper het self gesê, as een wat na my kom wat ek nie werd is om sy skoene aan te dra nie.
Hy gaan julle met die Heilige Gees en met vuur doop. Julle, dis die vuur doop. Daar is Jakob vanmôre. Hy moes by die tweede ontmoeting uitkom. Hy moes by daardie vuur doop uitkom, want van daar het sy hele lewe verander. My God, ek vra vanmôre, ons is almal hier by mekaar. Ons het die krag van die Heilige Gees nodig. Paulus bid. En Paulus bid te sê, ek is 'n man van kragte, my werke bewys dit. So ek bid vanmôre, Vader, en ek sê, dat mense wat hulle self gelowiges noem, bring hulle by 'n punt, waar hulle kan sê, saam met Paulus, ons werke bewys dat ons gelowig is, ons werke bewys dat ons die nuwe Israel is, en nie meer Jakob is nie. Ek vra asseblief, Vader, dat U ons sal help om daarby uit te kom. Die einde van self, U gestalte in ons kry, en ons uitroep, ek leef nie meer nie. Christus leef in my. Ek doen nie meer my wil nie, ek doen net die wil van die Vader. Jesus se woorde, ek doen net dit wat ek die Vader sien doen het. In gebed heel nag, en in die dag dat hy al die genesings gedoen, wat hy die Vader gesien doen het. Ag Here, bring ons tog daar asseblief, Vader. Rig in hierdie laaste dae, U getuies op oor hierdie aarde. U het gesê, U stuur die getuies in die laaste dae, Vader, wat sal getuig, 'n geslag van Elias. En dit, Here, ek bid vanmôre, rig hulle op oor hierdie aarde. Gee mense waaragtig hierdie begeerte om 'n verhouding met U te hê. Nie 'n verhouding met 'n stelsel of 'n kerk of 'n ding, maar Here, 'n verhouding met U. Sodat as hulle bid dat die berge beweeg, Vader, dat die fondasies van die hel geskit word wanneer hulle bid. Dit bid ek, Vader, manne en vroue met krag, manne en vroue met 'n begeerte om minder te word, niks van hulle self nie, alles van die Here. Nederigheid te staan voor U, Vader. Ons eer U vanmôre. Ek bid vir my broers en my susters wat hier is vanmôre, en ek weet, Here, U het met ons gepraat. U het met my gepraat. U begin altyd voorpraat, Vader. U het met my ook gepraat vanmôre, dat ek nou my weë moet kyk, dat ek my weg moet ondersoek waarop ek is, Vader. Is U tevrede met dit? Is daar dinge wat ek nog in my lewe uit moet werk, Vader? Dankie, Vader, dat U ons deur die Heilige Gees alles sal openbaar. Ek bid vir hulle wat nie vanmôre hier is nie. En ek vra ook dat U met hulle sal wees. Here, Paulus skryf vir ons hierdie woorde. Hy sê in die laaste dae gaan hulle liefhebbers van self wees. Liefhebbers van self. Hulle tyd gaan vir hulle meer belangrik wees as wat U tyd met hulle gaan wees, Vader. Liefhebbers van self. O Here, streelers van ore gaan hulle soek in hierdie laaste dae. Al hierdie dinge, Here, dis waaraan ons nou in beweeg. Sonde gaan nie meer sonde wees nie. Alles gaan regverdig word. Here, al daai goed op U lysie wat U teenstaan in die woord, wat sonde is, dit gaan elke dingetjie een vir een doodgetrek word. Daar sal nie meer homoseksualisme, daar sal nie meer gediskrimineer word nie. Elke sonde gaan doodgetrek word, want die mens het sy eie heiligheid waarna hy soek. Sy eie norm wat hy daar stel en vir hom sê, maar as ek daar volgens lewe, dan is ek reg. Ek het nie die Here nodig nie. Vader, wat 'n vreeslike tyd, wat die Bybel vir ons beskryf in hierdie laaste dae. Ek bid, Vader, vir daai remnant, daai paar uitgesoek is, dat hulle sal vashou soos nog nooit, Here, en bring hulle by hoër hoogtes uit, bring hulle by geestelike realms uit, waar hulle gister en eergister nog nie was nie. Asseblief, Vader, hou ons staande in hierdie tyd. Bid vir hierdie land, en ek bid vir al die uitsprake, negatiewe uitsprake wat oor hierdie land uitgespreek word, van alle oorde af, en alles wat besig is om te gebeur. Here, ek weet U het 'n plan en U het 'n doel. En ek weet U sal U doel bereik, maak nie saak wat dit is nie. U sal dit bereik, Vader. Help ons as gelowiges net om saam te bid, sodat U daardie doel kan bereik. Ons eer in Jesus naam. Amen. Ek is baie dankbaar dat U was vanmôre. Mag die Here U ryklik seën. As daar iemand is wat ek voor kan bid, wat graag 'n gebed of gebed nodig het vanmôre, asseblief, jy kan enige tyd